Dag sê ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en my twee apteke is Castle Walk apteek en Castle Ridge apteek in Pretoria en julle kan ook gaan snuffel op Tykelot en op my webwerf castlewalkpharmacy.com. Daar kan julle al my produkte kry onder die Mega Range of Mega Reeks. En vandag wil ek julle meer vertel van Fleme Cough. Nou ja, net soos die naam sê, slijmerige hoes. En dit is die ding waarmee baie mense sit, vooral in die wintermaande, met baie, baie slijm, slijm in die sinusse, slijm op die bors, slijm wat geproduceer word daar in die middeloor, al die slijm moet los en moet uit. En dan is Fleme Cough met sy ivy blaar extract en met bietjie Bromelain en vitamine C die ideale produk om daai slijm los te kry en uit te kry. Nou ja, nie net vir groot mense, maar vooral vir kinders. Dit is 'n veilige middel. Die ivy blaar extract maak die slijm los en Bromelain het dieselfde optrede as 'n anti-inflammatoriese effek op die slijmvliese en waar die slijmvliese so geïrriteerd is en seer is en geswel is, het Bromelain wat geëkstraheer word uit pynappels uit. Die effek om so 'n bietjie die swelling en die seer en die sensitiwiteit daarop daai rooi slijmvliese te verminder. En dan ivy blaar extract maak die slijm los en dan vitamine C, weet ons, maak die slijmvlies vinnig herstel en vitamine C is ook terselfdertyd 'n bietjie van 'n immuunbooster. So met daai drie bestanddele gaan Fleme Cough daai slijmerige hoes gou verlig. Maar onthou, as jy vir 'n dag of twee meer hoes, dan weet jy Fleme Cough werk, want hy maak daai hardnekkige taai slijm los, sodat die slijm kan loskom. So om vir 'n dag of twee meer te hoes, dan weet jy hierdie Fleme Cough doen sy werk om daai slijm los te kry. So gebruik die Fleme Cough, gebruik dit as 'n kursus, maak 'n bottel klaar, en jy gaan sekerlik weet die slijm is los en die slijm is uit en kry die verkoue en kry daai slijmerige hoes gou agter die blad sodat jy weer volspoed kan aangaan.